Goed, ons gaan nou aan daar by Romeine 8, ons by vers 26. Die Gees staan ons ook in ons swakheid byt. Ons weet nie hoe, wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk, vir die wat om lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lang tevore verkies het, het ook bestem om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, so dat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Kom, ons gaan dan net tot so ver ook. Ons kan eindelijk hier by vers 29 en 30 begin, om sommer die opsomming te gee van die weke waarmee ons bezig was. Ons het begin by vers 1 wat gegaan het, die grootendeel oor die regverdige making in die Here Jesus Christus, en deur die Here Jesus Christus. Hy het die gestalte van een mens aangeneem, die gestalte van vlees aangeneem, en in die vlees het hy afgereken met die sonde van die vlees en die oordeel van die vlees. En dan gaan hy verder aan, maar hy het ons net regverdig gemaakt nie, so in die week nou baie duidelijk vir mekaar gesê, weet, daar is soveel meer, wat hy ons denk, ek kan net sê, Here, Here, net met die naam en die lippe noem, die Here Jesus het ons baie meer beplan as net dit. Hy het nie net beplan om my van my sonde te bevry nie, hy het van nog verder gegaan ook, hy het ons sy gees in ons gegee, en sy gees maak my heilig. Ons het gesê, dat is sy werking, maar aan die ander kant is daar my werking en my verantwoordelikheid. En hy gaan nog verder as dit, hy maak my nie net heilig in een proces en een pad van heiligmaking nie, hy maak my ook een kind van God, erfgenaam van God, en hy bring my tot verheerliking. En hy sluit hierby af, in vers 29 sê hy, die wat hy lang vooruit verkies het, ons het gepraat hier in die week oor, dat waaroor gaan die geskiedenis, in die som totaal van die geskiedenis, is eindelijk net van vers 18 af tot 25, dat ons oor gepraat het, as my so trekkie teruggee uit jou eie leven en omstandighede van jou eie leven, dan sê hy, dan sien hy die hele skepping en die hele skepping wag, dat geopenbaar sal word, maar wie is hierdie kinders? Hierdie uitverkorenes? Hierdie wat uitgekies is in die lang eeuwige verlede, wat by name geroep is, daar is een volheid van een getal. En Matteus 24 sê vir ons, dat wanneer die laaste een tot bekering kom, die laaste persoon wat in die boek, in die naam in die boek van die lewe geskryf is, dan sal die wederkomst aanbreek. So daar is een volheid van een getal, maar is een vaste getal, dis klaar bepaalde getal. So die wat hy lang tevore gekies het, die eeuwige verlewe het, hy bestem om gelijkvormig te wees, dis die heiligmaking wat ons van gepraat het. Ek kan nie sê dat ek een kind van die Here Jesus Christus is, maar daar is nie een verandering in my lewe nie. Daar kan geen regverdigmaking wees, sonder dat daar heiligmaking is nie. Net so onmoontlik soos daar enige heiligmaking in my lewe kan wees, as daar nie regverdigmaking deur die bloed van Christus is nie. Die twee loop hand aan hand saam. Ek kan nie sê ek is 'n kind van die Here, en my lewe lyk dieselfde nie. Dis onmoontlik. Hy het sy gees in my gegee, en die gees transformeer my, ek word 'n nuwe mens. Dele gee vir my onmiddellik saam met hom, maar een groot deel van heiligmaking is die pad wat ek stap. En so het hy, om gelijk te wees aan sy beeld van sy seun sê, so dat ons sy seuns baie broers kan hê, waarvan hy die eerste is. Die Here Jesus Christus, my oudste broer. Dan die laaste gesê het, en dat herhaal ons maar die afsluiting van die week, die wat hy daartoe bestem het, hy ook geroep, en die wat hy geroep het, hy vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy verheerlik. En dis waaroor het gaan. Dat die Heer het my nie net geroep nie, hy het my nie net vrygemaak nie, hy het my nie net kind gemaak nie, dit gaan oor die hele pad om my te herstel in die glorie wat hy my gemaak het en wat hy van my bestem het, die verheerliking. Dis waar jy net op pad is, en kind van die Heer moet nooit die focus verloor nie. So goed, dit is in som totaal waar ons in die week oor gepraat het, nou kom ons terug na twee belangrike dinge toe. As jy in vers 26 kyk, sê die Gees staan ons by, ook in ons swakheid by, ons weet nie. En dan in vers 28, ons weet. Hier is twee kante. Goed wat ons nie weet nie, goed waarvan ons nie bewus is nie, en goed waarvan ons bewus is.
in die werking van die Gees daarin. Kom ons begin by die onwetende deel, die eerste deelkie ook. Die Gees staan ons ook in ons swakheid bij. Ons weet niet hoe ons hoort te bid nie, hoe en wat ons hoort te bid nie, maar die Gees pleit self ontversigtinge wat niet met woorden gesê kan word nie. Die Gees pleit ons met versigtinge. Daar is een dieper deel. Ek het weens so tyd gehad om oor te praat, en gebed is so diep en so wye thema om oor te praat. Maar kom ons beperk ons net tot hierdie deel van gebed. Die intieme deel van die kind van die Here en sy verhouding met sy vader. Ons weet nie hoe en wat ons te bid nie, maar daar is een dieper deel binnen ons waar die Gees vir ons pleit met versigtinge. Ons allemaal kennen dat daar, baie keer kan ek net een gebaar gee of een uiting gee en het spreek boekdele, ne, meer as woorde. En sy ou net so diep in een gezicht gee. Ek hoef nie te beskryf waar oor het gaan nie. Een traan wat oor een wang rol, sê het boekdele meer as al die woorde. Dis die diepere communicatie van hy praat, die Gees staan ons by hierin, dat hy, en hy pleit met ons op een dieper deel en sig saam met ons. Hy sê, Gees staan ons om ons swakheid by. En as hy praat van ons swakheid, dan praat hy nie dat, en ons kry mense wat verskoning hiervoor maak, weet, ek is maar arme ou sondaar, en eindelijk regverdig hy man uit sy swakheid. Die Bybel wil niks daarvan weet nie, maar daar is die erkenning daarvan. Net in die vorige hoofstuk kry ons by Paulus die erkenning, dat die goeie wat ek wil doen, daar is een stuk vlees in my, daar is een stuk onkunde in my, daar is een stuk swakheid binnen my, ek weet wie en wat ek is. Christus het vir my dit reg gemaak, dat ek kan naar die troon van God toe gaan, ek kan en ek mag bid, maar ek weet wie en wat ek is. Ek is mens, ek is vlees, ek is feilbaar. Ek weet nie wat en hoe om te bid nie, maar die Gees staan my by. Wie ek het sing het bad, partij keer ook so, kom ons vat partij keer ons gebedsverzoek wat ons nou vooraf het, of die in een krisis is. En het gaan besonder daaraan oor die wil van God, en hy praat in die gedeelte daar ook. Dis waar het moeilik raak. As ek vir myself bid, my eie pad en my eie dinge, dan is het baie makkelijk. Here, ek wil dit en ek vat my shoppinglist en ek hardloop gauw my oggendtye deur my shoppinglist en dan is my gebed af. Ek weet nie of ek werkelijk dan gebid het of nie. Maar as ek werkelijk soekend is naar die wil van God in my leven en die dinge van my leven, dan raak gebed vir my in my moeilike deel. Want Here, wat is u plan? Wat is u wil in hierdie dinge? Toen nou so ruk terug nie goed gegaan met my pa nie, en het, ons weet nie wat gaan vir wat nie, op my knie in my stiltekamer toe, is die selle worsteling weer binnen my, en net een versigting wat met jou hart kan sê, Here, ek weet nie eens wat om te bid nie, want dit is vir my belangrijk, ek wil u wil hê. My vlees wil makkelijk bid, Here, laat alles net recht kom, laat alles net goed gaan, laat het met my goed gaan, laat het met die wereld goed gaan, laat het met die kerk goed gaan, maar dit is nie die plan nie, dit is nie die pad nie, dit is nie die wil nie, dit is wat die geopenbaar het nie. En dit is so, kind van die Here, ek weet nie wat om te bid nie, en ek weet nie altyd hoe om te bid nie. En as in hierdie streweling in die my stiltekamer op my knie, waar die versekering van die Heilige Gees uitkom, in die onwetende deel, ek is daar, en ek tree in. Dat is twee groot, amper wil ek sê, groot skoene wat vir my intree, groot persone. Die Bybel sê vir ons, die Heere Jesus is daar, hy sit aan die rechterhand van God, hy tree vir ons in. En ons weet dat die duivel, die aanklaar, staan daar en hy sê net altyd, oh, kyk wat hy verkeerd gedoen, kyk wat dink hy net, jy dink hy is kind van die Heere en hy is heel tyd bezig om jou aan te kla voor God, oor al jou tekortkome, al jou foute, al jou probleme, en hy is doodreg. Hy lieg nie voor God oor die goed nie, want hy praat met God. God wat alles ken, so dat hy help nie, hy probeer lieg nie. Hy is reg in alles wat hy sê oor my. Maar Jesus sit daar en hy sê, onthou, my bloed het klaar betaal vir al sy goed. Hy is myne. In dit ook is die Heilige Gees daar. As ek in my streweling is, in my worsteling is, en ons gaan soveel kere daardoor, en daar so baie goed het oor ons pad kom, as jy regtig soek na die wil van die Here, dan moet ek erken, Here Jesus, ek weet nie wat die wil is nie, ek weet nie wat die plan is nie, ek stap in die donker, maar ek stap in geloof. En dis die versigtinge, by die Gees dan oorneem en by die Vader intree. En daar is een vrede in die versigting. Dit gaan nie altyd oor een spulwoorde nie.
Partykeer kan ek my hart net uitstort voor God sonder my woord te sê. Here, ek weet nie waarheen, ek weet nie wat nie, ek weet nie hoe nie. Maar ek staan net in U teenwoordigheid. En die Gees in my en sy Gees in my wat op die diepste vlak werk, kan hierdie aanvaarbaar maak en wierook maak voor my God. Dis hoekom sy Gees in my is. Die diepste vlak van wie en wat ek is. En weet jy, dit is vir my so kosbaar as ek hierna kyk en ek staan altyd verwonder daaroor, dat Christus nie net gestop het by sy dood nie, en gesê het, is nou volbring nie, nou moet jy nou net probeer om ou goeie lewekie te hê nie, ek onthou, ek het betaal vir jou sondes, maar nou nie weer aan die goeders gaan doen nie, ne? Maar hy gee my soveel meer, hy sê, ek gee myself binnen jou in jou diepste vlak, ek weet waar dit hier gaan gaan, ek weet van die onzekerheid, ek weet dat jy in die geloof moet stap, en dit is seker die moeilikste ding wat een mens in jou leven moet doen, is om geloof in te loop, in die donker in te stap, en ek weet net, God is in beheer, God is voor my, ek weet nie wat om te doen, ek weet nie wat sy plan is nie, ek hou nie vas. En baie keer het ek nie eens woorde nie, maar dis ook gebed voor my Vader. Die wierook wat opstyg voor sy troon. Daar is een wetende deel ook. Hy sê, ons weet nie wat en hoe ons woord te bid nie. En is my prachtig die twee saam geskrywe word. En albei die werking van die Heilige Gees. Die belofte. Nou hier het ons al baie aangehaal en baie gehou ook. En toch kry ek het kinders van die Here nog nie redig snap. In dit vat wat hier staan nie. Besef jy hoe groot is hierdie belofte. Vers 28, ons weet dat alles ten goede meewerk vir die wat om lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Kom ons begin met 'n paar dingetjies. Ons weet, kinders van die Here, die wat aan hom behoort, dan sê 'n paar belangrike goed. Daar is baie mense wat hierdie tekst misbruik het, ek het dit al soveel keer gehoord, hulle so vannacht hier oor hardloop, en baie is baie lief om te vertel en dit te gebruik in die Health and Wealth message ook het, alles van jou goed uitwerken. Maar dit is nie wat hier staan nie. Inteendeel, dit getuig van enig iets anders. Kom ons begin by die eerste van ons breek om so op. Hy sê ons weet, en as hy praat van weet, dan sit 'n vaste oortuiging wat ek het. Om nie ons hoop en ons wonder nie, is een geloofsuiting wat ek het, en ek weet, ek kan het nie altyd verklaar nie, ek kan het nie rationaliseer nie, ek kan het vir jou in een proef by sit, en vir jou die bewyse daarvan uitgee nie, maar dit is een vaste wete wat ek het, want ek is kind van die Here Jesus Christus, ons weet, en dit is een getuienis wat jy moet gee vir die wereld, en leef in die wereld, dit is goed wat ek weet, ons weet dat alles, ten goede meewerk, alles, elke stikkie deel in my lewe, elke greintjie van my lewe, alles, daar is nie 'n stikkie waar God nie beheer het van sy kind se lewe nie. Elke haar op jou kop, elke mosie daar buite, God weet daarvan. Hoeveel te meer nie van my jou nie. Elke deeltjie van my lewe onder hom. En toch is soveel kinders van die Here vol stress en spanning, en sê nou maar, wanneer gaan jy opstaan en begin die woord lewe wat hy vir jou die belofte gee, en dit is een belofte vir sy kinders, hier is nie een belofte vir Israel, of een tydelike belofte, of een specifieke belofte nie, dit is een belofte vir elkeen van sy kinders, alles, wat stress jy nou oor, en hoekom stress jy daar oor? Wat sê die Here? Beteken het dan, dat my kanker iets goeds kan wees? Ek wonder baie keer, ek sal seker as ons in hemel kom dit sien, ek het beteken die vermoede dat kanker meer mense in die hemel gebring het, dalk is die kerk. Ons kyk na die negatieve, ons kyk na die verlies, ons kyk na die menslike deel daarvan, sonder om die plan en die pad van God te sien in hierdie dinge. Onthou, hy kyk na die ewigheid, hy kyk na die langtermyn, hy kyk waar ek gaan uiteindig, ek wil jou in heerlikheid herstel, en partij van ons gaan deur 'n baie moeilike pad. Al moet ek my arm verloor,
al moet ek 'n oog uitblik en verloor, is beter om dit nou te verloor, as om die ewige lewe te verloor. Daar is 'n baie groter prentjie wat kind van die Here nooit mag vergeet nie. My sonde. Nie dat ek dit regverdig nie, Paulus waarskynlik baie erg daarteen, beteken nie dat ek meer sonde moet, dat ek meer genade moet kry nie, maar weet jy hoe groot is God se genade vir jouself as jy val? En dat hy selfs dit vir my goed laat uitwerk, ten goede van myself. Die stress wat mense het oor die politiek in ons land en die omgewing in ons land, alles, alles is vir sy kant goed. En kyk 'n bietjie na die woorde, ten goede laat meewerk. Wat veronderstel dit? Dis heeltemal iets anders om te sê, alles gaan vir jou goed wees. Wanneer sê jy vir iemand, ek hoop het gaan vir jou goed uitwerk? Wanneer iemand deur krisis gaan, en slegte goed gaan. Jy sê nie vir iemand, ek hoop het gaan met jou goed gaan, as het met hom goed gaan nie. Of het gaan vir jou goed uitwerk, wanneer het met jou goed gaan nie. Want het werk klaar goed uit. Alles werk ten goede mee, beteken, en veronderstel swaar kry, veronderstel moeilike omstandighede, veronderstel duister omstandighede, goed wat ek nie verstaan nie. Dis die agtergrond. Ek wil gou vir 'n oomblik stilstaan weer terug by ons land, en dis vir my toch belangrik ook. Is die Here beheer van Suid-Afrika ook? Weet hy wat aangaan? Wat sê jou Bybel? Ek dink is tyd dat ons as Christen moet ophou om nie net te stres oor die land nie, maar om Bybels te dink ook. Nergens in die Bybel gee vir jou reg om te bid dat jou president mag weggaan nie. God is in beheer. Was nog altyd in beheer. Hy plaas mense en dis vir sy doel. Hy weet wat hy doen. Ek kan bid, Here, openbaar die ongeregtigheid, bring aan die lig, die sondes, maar dan bid ek saam met dit, bring jy lig, my eie sondes ook. Maar jy is in beheer, jy laat alles ten goede meewerk, jy is besig met die kinders, die uitverkorenes, wat in die ewige verlede het, hy al raak gesing het, en in die geskiedenis is hy besig om hulle te vorm. Hy het nie die Romeinse Ryk gaan verander, so dat vir die Christene makliker is, nie, inteendeel, die Romeinse Ryk het begin die Christene doodmaak. Hulle sou het ook graag maklik wou gehad het. Nergens in hierdie Bybel kry ek een keer dat daar geskrywe word dat die Here hulle moet wegvat en verander nie. Maar is binne hierdie omstandighede wat God my slyp en my vorm en hy beplan en hy behou elke deeltjie daarvan baie dieper en baie wyer as wat ek en jy kind van die Here ooit sal kan raak sien. My ervaring is God in omstandighede oor my plaas en wat vir my moeilik is, dan werk hy op multiple vlakke. Op een slag, dis een ou wat deur 'n krisis gaan, maar daar's soveel lewens wat geraak word, daar's soveel getuienis wat uitgaan, deur een moment, dis net God wat dit kan doen. Miskien is die krisis waar deur jy gaan, nie net vir jou tot betekenis nie, maar ander wat na jou kyk, leer daaruit ook. God op pad met sy kinders, sy plan met sy kinders, alles ten goede. Hy gaan aan dat alles te goede laat meewerk, saamwerk. Party goed, as jy het afsonderlik vat, is het dodelik. As ek het reg het, die tafel sout, sodium chloriet, ne? Dis dodelik afsonderlik, as jy sodium vat en jy vat chloor, dit gaan nie jou kos lekker maak nie. Maar in die verbinding, geet smaak aan my kos, maar afsonderlik is het dodelik. En dis die omstandighede sonder God. Ek kry die wêreld en die ongelowiges so innig jammer. Want dit is net krisis op krisis en dit is nie vir hulle bedoel, dit is nie vir hulle wat dit meewerk nie, dit is net 'n gemors. Dit is net 'n hartseer, dit is net 'n leeg graf, dit is net 'n leeg stoel wat daar is, daar is niks wat dit kan aanvul nie. Daar is geen vorming nie, daar is geen sluiping nie. Ek kan nie dink hoekom hulle wêreld so wil deurgaan sonder hulle verlosser nie. Vir my as kind van die Here, en dit alles,
is hy altyd besig om te vorm. Sal staan ek by die opening van 'n graf van 'n geliefde ook, is die Here besig om in my te werk. Hy is besig om in sy kinders te werk. Ook in die diepste van my hartseer is hy besig om my heilig te maak. Soos hy losmaak van die wêreld, die dinge van die wêreld. Hy is besig om my te vat na die verheerliking toe wat vir my wag. Die troon langsom. Daai wat ons nooit ons oog verloor nie. Hoe doen hy dit? Ag, as baie voorbeelde in die Bybel, ek wil net 'n paar kies aanhaal. Ek dink Job is een van die pragtiges, ons kan nie verby hom stap nie. As jy so half wat deur Job lees, dan wonder jy ook saam met hom waarvoor dit alles. Tot jy uitkom by sy woorde en die einde. En die diepste en die pragtigste woorde wat daar seker is. As dit nie vir hierdie krisis was nie, sou ek jy nooit leer ken het op hierdie manier nie. Kan ek ooit die Heilige Gees as my vertrooster leer, as ek nooit deur smart en hartseer in my lewe gegaan het nie? As alles in my lewe net goed gaan en wonderlik gaan, dan hoor ek die woorde dat hy is my trooster. Hy is die parakletos wat instaan, maar ek het nooit die diepte kennis dat hy dit is nie. As ek nooit deur die probleme in my lewe gaan en in die afhanklikheid gaan, dan leer ek nooit hoe groot God en hoe wonderlik God is. Dis in hierdie wat geopenbaar word. Sy grootheid en sy glorie. Mense, dis waaroor dit alles gaan. Gaan nie oor jou geluk nie. Gaan oor sy glorie. Bybel is baie duidelik daaroor. Maar die mens wil hê dat moet oor myself gaan. En vir hulle wat oor hulle self gaan, daar is ewige verderf bedoel. Vir Satan en almal wat oef, dit wil hê dit moet oor hulle self gaan. Maar daar is oorblyfsel wat lewe vir sy glorie. En Here, as ek deur lyding moet gaan, ek deur pyn moet gaan, ek deur onsekerheid moet gaan, en ek kan ietsie meer van u glorie raak sien, van u wonderlike persoon, en wie en wat u is. Jakobus sê, wees bly as allerlei beproewing oor julle kom. Daar is goed daaraan. Ons praat nie van lekker nie. Ons praat nie van maklik nie. Die woord beloof dit nêrens nie. Maar goed, ek sien sy wysheid, ek sien sy ondersteuning, sy krag, ek sien sy getrouheid. Ek leer goed in sy woord ken wat nooit anders as vir my betekenisvol was nie. Hoe kan ek die Here nie daarvoor prys nie? Nog 'n deel is hy sê ons leer mekaar beter ken en bedien ook. Hy sê Paulus skryf in Romeine 1: ons kan deur mekaar se geloof bemoedig word, ek deur julle sin en julle deur myne. Krisis bind ons nader mekaar. Bring eenheid en liefde. Jy deur krisis gaan, as ek daar vir jou. En as ek deur krisis gegaan het ook, verstaan ek meer en beter om vir jou by te staan ook. Hulle het die ou gesegde, as jy wil hê iemand met 'n arm man help, wie vra jy, 'n ryk man of 'n arm man? Vra altyd 'n arm man, hoekom? Hy verstaan. En dit is so. Die kerke wat die grootste diens van barmhartigheid doen in die land, is allemaal arm kerke, is nie die ryk kerke nie. Van die ryk kerke doen nie eers enig iets nie. Dis van die armste kerke. Dis die wonder daarvan, as die Here my deur dood en trauma vat, moenie jou trauma mors op jouself nie. Moenie jou gebrek en jou pyn op jouself mors nie. Dis vir my gegee om my toevertrou dat ek 'n begrip en verstand kan hê, dat ek weer dit aan iemand anders kan bedien. Here, kom vloei deur my en kom vat hierdie ding en kom gebruik dit tot u glorie. Mag my siekte vir u glorie wees, mag my pyn vir u glorie wees, mag my gebrek vir u glorie wees. Alles vir u glorie. En laat my omstandighede tot voordeel wees. Ons kan kyk na die ewel van lyding. Israel se woestyntog. Hulle is nie gevat deur 'n paradys nie. Hulle is gevat deur 'n woestyn. Deur moeilike omstandighede. Hoekom hulle moet heilig wees? Moet hulle leer om afhanklik te wees van God. Dit moet myself breek, my eie ek, my eie standvastigheid, my eie onafhanklikheid. God wil dit alles afbreek in my. Hy is God, ek moet van hom volledig afhanklik wees.
leeg aan myself. En leiding is 'n groot deel daarin. My versoeking kan iets goeds wees ook. Sukkel ek met sonde in jou lewe en dinge wat ek sukkel om oor te kom. Is goed dat my knie hou. Afhanklik hou. Begin 'n aversie kry daarteen. En besonder sonde ook en sonde in ander mense se lewens begin vir my aversie raak, nie die mense nie, maar die sonde en die lelike goed. Mens begin ervaar dat die paaie wat ek stap en hoe verder ek in my lewe aanstap, is dan net al hoe minder goed ek op TV kan kyk. Daai goed haat ek. Wil dit nie sien, ek wil niks deel daarvan hê nie. Dis 'n kenmerk dat die Here besig is om jou te werk. Sonde my eie lewe ook. Dis die realiteit daarvan. Nie 'n verskoning nie. Maar ek sien dit en ek haat dit al hoe dieper. Maak my meer afhanklik van die Here. Here, ek wil rein wees, ek wil skoon wees. Bring dieper belydenis. Derde dingetjie wat belangrik is, vers 28. Ek dink hier is dit partykeer waar dit skeef loop by party. Ons kan nie beloftes wat vir die kinders van die Here bedoel is, net vir algemeen in die kerk nie. Baie mense vat beloftes en hulle gee dit selfs vir die ongelowiges. Goed by die werk, ag die Here sal vir jou goed wees. Alles werk ten goede mee vir jou kollega by die werk wat nie die Here ken nie. Mense, dis nie waar nie. Elke belofte wat die Here gee in sy woord het 'n voorwaarde. As 'n spesifieke belofte is vir spesifieke omstandighede, dan sê hy wat dit is. As dit is vir sy kinders van die Here, dan sê hy vir sy kinders. Daar's algemene beloftes wat waar is vir almal. Maar besondere beloftes is hierdie, het baie besondere voorwaardes vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. Dis net bedoel vir die uitverkorenes, vir sy kinders. En vir my prachtig ook, soms ekskuus, nie so'n theologiese lyn aan die een kant, vir die wat hy lief het, wat volgens sy besluit geroep is en die wat hom lief het. Die twee kante van saligmaking. God wat geroep het, ek wat lief het, kan nie sonder die ander, een sonder die ander nie. Da's God wat doen, da's ek wat reageer. Maar die belofte is vir sy kinders bedoel. Pas op om beloftes van die Here en woord van die Here te gee vir mense wat nie sy kinders is nie. Kyk eers of jy die teks reg verstaan en die belofte reg verstaan vir wie dit bedoel is. As iemand 'n kind van die Here is, dan gee hy vir hom die vrymoedigheid en maan hom ook in die vrymoedigheid. Man, is God nie 'n God wat gesê het, hy sal alles ten goede laat meewerk nie? Lig jou hoop, vertrou op hom. Ek sê nie, het gaan makkeliker gaan as jy doen nie. Ek sê nie, omstandighede gaan verander nie, maar jy moet verander. By verder meerderheid van die tyd gaan jou omstandighede nie verander nie, maar dis nie veronderstel nie. Dis jou hart wat moet verander. God is net daaroor gepla. Jy moet meer lyk soos Christus. En as ek 'n krisis het, en ek sukkel in die krisis, dan myself vra, maar Here, wat is daar in my lewe, wat jy wil uithaal? Wat is fout hier? En ek dank die Here dat hy partykeer nie die krisis wegvat nie. Maar dan sy liefde en sy geduld aanhou, tot ek die insig het, en die oorgawe maak. Here, hierdie deel van my lewe, ek gee dit oor aan U. U is aan beheer. Hoe kan ek dit sê? En daarmee wil ek afsluit, hoe kan ek dit vashou? Die beginwoorde, ons weet dat God alles, want hy is God. Hy het volledig beheer, elke grintjie, elke deeltjie. Miskien is party mense se siening en ervaring van God net te klein. Elke stukkie volledig beheer. En in die besondere deel hier vir sy kinders, jy is my kind, ek het beheer jou lewe gehad in 'n ewige verlede al. Die wêreld is nog nie eers geskep nie, toe ek 'n boek gevat en ek jou naam daarin gegraveer. Jy is myne. 'N Groot deel van die wêreld gaan net verlore, waarvan God niks weet nie. Hulle is hou vas aan hulle sonde, maar in hierdie hele geskiedenis is daar 'n handjie vol. Ek het beheer.
Elke greintjie, elke deeltjie. Ek weet jy is onseker, ek weet as dinge wat ons nie van weet nie, as dinge wat ons verstaan nie. En die goed ek nie verstaan nie, dat leek net voor die Here en ek sê, ek weet nie wat het is nie. U ken my hart en ek soek net u wil binnen in hierdie goed. U hoef my nie te antwoord nie. U hoef nie te verduidelik nie, want u is God. Leer my net u wil. Moet nie ophou worstel op jou knieën. Tot jy vrede gekry door wat jy moet bid. Wat is u wil hierin nie? Moet toch asseblief nie die goed los nie. Worstel. Is een van die mooie dinge wat ek in David vind in baie van sy psalms, dat hy begin met 'n worsteling met die Here. En dan hoekom worstel ek so? Hoekom kla ek so? Dan dat hy vrede gekry. Die deurbraak gekry. Die Gees vir hom in sy versigtiging die antwoord gegee het, dis waar hy op pad is. En my diepste deel is dit waar oor het gaan, as ek moet praat oor die laaste werking van die Heilige Gees. Hy pleit vir ons volgens die wil van God vir die gelowiges. Christus het klaar betaal en hy staan op die bloed voor die troon. En saam met dit staan die Heilige Gees en pleit vir ons volgens die wil. Dankie Heere Jesus, in geleenthede waar ek nie altyd volgens sy wil eers is nie. Maar hy in my pleit altyd volgens Godse wil. Heere Jesus, ek sê vir u, dankie hiervoor. Dankie vir u Gees in ons, in die pad en die werking wat u vir ons gedoen het en dat ons hierdie week daarby kon stil gestaan het. Dat u in ons is, Heere, en dat u ons karakter, ons wees, ons denke wil verander en vernieuwe, dat ons kan word het wat u bedoel het, die verheerlikte mens, wat gemaakt is na u beeld, na u glorie, en dat ons op pad is na hierdie verheerliking toe. Maar Heere, ons het gesondig en is ver van u af, en ver van u glorie af, en ons weet, Heere, dis een pad van oorgawe, wat ons moet stap in hierdie lewe. En ons weet, Heere, ons kan het net onszelf doen, ons sal nooit onszelf daarby uitkom nie, as het nie vir u Gees is nie. Dank u, o Gees van God, dat ons kan terugkyk in ons levens ook. Dat ons kan sien hoe jy ons vorm en hoe ons sluip en die pad wat ons gestap het. En hoe jy ons denke verander het ook. Dank u dat jy altyd daar is. Selfs in tye wat ons nie weet wat om hoe om te bid en op te tree en te dink nie, u is daar. Dankie dat u vir ons intree, altyd intree. En dat u groot motief is om ons te bring in u wil van u Vader. Maak dit ook die diepste begeertenis van ons eie hart. Laat u naam verheerlik word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied in die hemel en ook op die aarde. Laat het nie gaan oor my en myself nie. Dankie dat alles in ons lewens volledig onder u beheer is. Dat ons kan vrede en rustigheid daarin vind, dat ons weet, Heere, u is pad met my en my geliefdes en my omgewing, my land, hierdie wêreld. Al kan ons dit nie sien nie, al verstaan ons dit nie, staan ons in die geloof op hierdie belofte, ons eind het onszelf toe, want ons is die kinders. Ek weet dat alles werk my ten goede mee. Want u bestuur dit. Heere, gee my die sensitiviteit dat ek verander en vernuwe sal word in die omstandighede. Dat ek nie hardkoppig en moeilik sal wees nie. Maar dat ek die wil sal uitlewe en sal ken. Dan kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen.